Die week in Kwela. Ons kuier in Namibië by die Springboklegende Jochie Jansen. Die stichter van Buttonnut vertel hoe hy sukses van 'n neutbodder onderneming gemaak het. Paramedicus Walter Meyer slaan ons asems weg met sy werk. Die drie beoordelaars van Koekedoor kuier op die bank. En ons gaan Prins Albert toe om meer uit te vind oor Karoo handgemaak. Kom, laat ons Kwela.